My gebed aan al die matrikulante wat met hulle eindeksamen begin. Here, vandag bring ons ons matrikulante voor U. Elke jong hart wat aan die begin staan van een van die belangrikste seisoene van hulle lewe. U ken elkeen se vrese, elkeen se drome, elke traan, Here, en U ken elke poging. Here, ons vra dat U hulle gedagtes sal stilmaak en hul harte met vrede sal vul wat alle verstand te bowe gaan. Gee hulle fokus te midde van afleiding, krag wanneer hoogmoed inskop en wysheid om te onthou wat hulle geleer het. Laat U Heilige Gees hulle herinner aan elke antwoord, elke waarheid, elke beginsel. Ons bid teen angstigheid, teen twyfel, teen die druk van vergelyking. Laat hulle weet hulle waarde lê nie in punte of prestasie nie, maar in die feit dat hulle U kinders is, gevorm met 'n doel en bestem vir groter dinge. Here, lei hulle nie net deur hierdie eksamen nie, maar deur die oorgang na die volgende hoofstuk van hulle lewe. Mag hulle stap met geloof, droom met moed en leef met integriteit. Ons sien hulle met helder denke, met rus in hulle siel en met die sekerheid dat U hand oor hulle bly in elke vraag, elke bladsy en in elke dag wat voorlê. Here, laat hierdie tyd nie net 'n toets van kennis wees nie, maar 'n getuienis van U trou. En wanneer hulle terugkyk, mag hulle sê, tot hiertoe het die Here ons gedra. Amen. Baie sterkte, matrikulante. Ons bid vir julle in hierdie tyd. Liefde.